Ons is in die middel van die coronavirus pandemie. En dit is so belangrijk dat ek en jy weer een stuk normaal in ons levens terugkry, dat ons restart. Dis waar ons nieuwe reeks gaan. So bly by ons daarvoor. Baie welkom, Dokse Dye familie. Dit is so lekker dat jy vanochtend by ons inskakel. Vandaag begin ons met een splinternieuwe reeks Restart. Alle ouders, ons het ook wonderlijke kinderbediening hulpbronne wat jij kan gebruiken om jou kinders te bedienen. Indien jy wil gebruik maak daarvan, gaan kyk gerus op ons kerkse webtuiste. Kom ons geniet hierdie diens saam. As jy vandag deel is van ons online diens, het jy 10-10 en soos ek die begeerte om vandag te kom om Here saam te aanbid, om deur sy woord veranderd te word en te voel jy is deel van een geestelike familie. So ek wil jou aanmoedig aan die begin van hierdie diens om deel te neem. Maak oop jou Bybel, sing saam met ons, maak notas, wees deel van hierdie ervaring. In Doksadayo glo ons dat God ons voorsiener is. Maar ons glo ook dat soos wat hy vir ons voorsien, is ons as disippels van Jesus gemotiveer om ook weg te gee. En een deel van ons gee, finansiële gee, kom na die gemeente toe. En ek wil jou aanmoedig om in hierdie tyd aan te hou gee. Ons het drie maniere hoe jy kan gee. Een zapperfunksie, Payfast en elektroniese oorbetalings. Al die info wat jy nodig het is onder hierdie video of op ons webtuiste. Voor ons gaan sing wil ek vir ons bid. Jesus, wat een voorreg om so saam te wees as een gemeente. Al is het in ons eie huise, Here, is ons bezig om saam te kom om U te aanbid, om U woord te hoor en om kerk te wees, Jesus. Ons wil U worship vandag as die middelpunt van ons saam wees. Ons wil vir U kom sing, want ons het U lief. In Jesus se naam. Amen. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde sterre wolke, hoe dit elke dag so onderhou, dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die geskend het, hy bring weer hoop.
ons is midden in die coronavirus crisis en alhoewel dit nog waarschijnlijk een hele tijd bij ons gaan blij, is die woorden nieuwe normaal al lang op ons allemaal se lippe. En dat is eigenlijk maar die noodzakelijkheid dat ek en jy weer na die skok en die ontwrichting en die verlies van COVID-19 ons levens op koers sal kry. Het is eigenlijk maar een poging om die oude en die bekende, die goeie, die positieve goed uit ons verlede weer te vestig, zodat ek en jy een gevoel kan kry dat ons weer bietjie meer in beheer is. En daarom hier die reeks nou in November restart. Nou, ons praat van nieuwejaarsvoornemens en dit is typisch iets wat ons op nieuwejaarsdag, 1 januari, ons sal voorneem om vir die volgende jaar te doen en te voltooi. Maar sou jy met my saamstem dat goed wat regtig vir jou belangrik is, wat jy in 'n nuwe jaar wil doen, nie iets is waarop jy net skielik besluit op nuwejaarsdag nie. Jy dink daaroor, jy beplan, jy droom daaroor in die dae en die weke en selfs die maande voor 'n nuwe jaar en dan op nuwejaarsdag dan sê jy hierdie is die dinge wat ek graag sal wil doen. Nou, ons allemaal ken die grappie teen hierdie tyd dat 2020 so verloop het, Januari, Februari, lockdown, Kersfees. En ek dink ons allemaal het in ons monde hierdie wrang smaak eintlik dat 2020 nie regtig gebeur het nie. Soveel van ons voornemens, soveel van ons planne, ons drome het soos mis voor die son verdwyn. En as ons eerlik is, dan sien ons eintlik uit daarna dat 2020 net sal verbygaan en dat 2021 sal aanbreek en hopelik sal dit 'n beter jaar wees as 2020. Nou met hierdie reeks wil ons jou aanmoedig om nou hier in November reeds te restart, om oor te begin. En moet nie wacht tot 1 januari nie. Jy sien, as jy wacht tot nieuwejaarsdag, dan gaan jy onkant betrap word. Jy kan nie wacht tot dan om jou kop en jou hart gereed te kry, om op spoed te kom nie, maar jy moet nou reeds hierdie besluit te neem. En daarom is het belangrijk om nou reeds vir jouself af te vraag as 'n volgeling van Jesus Christus, hier in hierdie post of midde coronavirus pandemie tyd, watter besluite moet ek neem? Watter besluite is daar wat ek moet neem as 'n disipel van Jesus Christus? Wat is daar wat ek uit my lewe sal moet verwyder, sal moet opbou, oorbou, hervestig, ononderhandelbare goed, wat typisch sou wees van 'n volgeling van Jesus Christus? Met ander woorde, wat moet ek doen om te restart? Corrie ten Boom is op 15 Augustus 1892 in Amsterdam, Nederland gebore. Haar ouers was blouboortjie werkers en sy het haar gekwalifiseer as 'n horlosiemaker. Trouwens, sy was die eerste dames horlosiemaker in Nederland. In Mei 1942 het die nazi's Nederland binnengeval en dit sou Corrie se lewe vergoed verander. Sy en haar gesin het hulle lewens op die spel geplaas deur Joodse vlugtelinge te versteek, sodat die nazi's hulle nie kon vang en vermoor nie. Maar op 28 Februarie 1944 het die nazi's wel die Ten Boom gesin gevange geneem en in 'n konsentrasiekamp geplaas. Hier sou Corrie van die gruwelikste vergrype teen die mensdom sien en beleef. Nou, na die oorlog het sy haar lewe probeer oorbegin, probeer restart. En sy het dit op 'n bewonderenswaardige wyse gedoen deur mense te leer oor vergifnis, dat het so belangrik is dat ons mense sal vergewe. En het was juist by een van hierdie geleenthede waar sy gepraat het by 'n kerk in Duitsland, waar 'n voormalige wag van juist die konsentrasiekamp waar sy en haar gesin gevange gehou is, na toe gekom het en gesê het, hy het so 'n behoefte daaraan dat iemand wat 'n konsentrasiekamp oorleef het, hom sal vergewe. Nou, hy het nie vir Corrie herken nie, maar sy het hom onmiddellik herken. Hy het vir haar nog presies dieselfde gelyk en sy kon onthou dat hierdie seker die wreedste wag in die konsentrasiekamp was. Sy kon van die vreeslike goed onthou wat hy hulle laat doen het en soos hierdie wag voor haar gestaan het en gevra het om vergifnis, kon sy onthou hoe hy juis die rede was dat haar suster in haar arms dood is. En terwyl sy hierdie warboel van herinneringe en gedagtes in haar kop voel rond swem het, het hierdie wag nog iets gesê. Hy het gesê, intussen het hy 'n volgeling van Jesus Christus geword. En omdat hy ontdek het hoe verskriklik sonde is, maar ook hoe wonderlik genade is, het hy 'n begeerte gehad, 'n desperate behoefte, dat iemand wat die konsentrasiekampe oorleef het, hom sou vergewe.
Nou, jy kan jou vir 'n oomblik net indink wat 'n berg voor Corrie gelê het in hierdie oomblik toe sy haar lewe wou restart, wou oorbegin. En sy gewete dat hierdie man 'n instrument was in die pyn van haar verlede. Waar sou sy die vermoë kry? Waar sou sy die krag vind om hierdie man te vergewe en dan ook in die proses haar lewe behoorlik oor te begin of te restart? Nou, in hierdie reeks gaan ons juist oor hierdie tema met jou praat en ons gaan vir 4 weke lank stilstaan by hierdie tema van restart. Vandag praat ek met jou oor die woord reflect. En jy gaan 'n bietjie sit en jy gaan 'n bietjie dink oor hoe jou gedagtewêreld, jou gedrag in die laaste paar maande miskien verander het. Waar bevind jy jouself? In die 2de week gaan ons praat oor rebuild. Die Here het ons geroep om opbouers te wees, om sy koninkryk te bou en 'n positiewe bydra te hê tot alles rondom ons. In die 3de week regroup. Jy is nie gemaak om in isolasie te leef, om op jou eie te leef nie, maar ons is gemaak vir samesyn, vir community. En die kerk is God se liggaam, se voertuig daarvoor. En dan in die 4de week, realign. Wat is die goed wat jy moet doen om jouself weer te belyn met God se wil vir jou, met Jesus Christus se roeping vir jou as 'n disipel? Ons gaan ook in hierdie 4 weke vir 5 dae 'n week elke dag vir jou stemboodskap stuur met 'n kort boodskap en dan ook 'n aksiestap wat jy kan neem. Jennifer Porter het 2 navorsingsstukke gepubliseer in die Harvard Business Review. Hier was 2 baie belangrike studies wat gedoen is oor die Engelse woord self-reflection. Mens kan ook sê om na te dink of te bepeins of dan nou die anglisisme te reflekteer oor iets. In die eerste studie is getoon dat werknemers wat 15 minute per dag net gaan sit en dink oor lesse wat hulle in die verlede geleer het, na 10 dae 23% meer effektief en produktief was as hulle ewe knee wat dit nie gedoen het nie. 'n Tweede studie het soortgelyk 'n bevinding gehad. 'n Studie wat gedoen is met pendelaars in die Verenigde Koninkryk en hulle is gevra om elke dag die reis tussen huis en werk te sit en dink en beplan oor die dag wat voorlê. Die gevolg was dat hulle gelukkiger en meer produktief was en dat hulle minder aan uitbranding gelei het as die wat dit nie gedoen het nie. So dis ten minste op wetenskaplike gronde bewys dat as ek en jy wil oorbegin, wil restart, wil effektief leef, dat self-reflection belangrik is. Die Deense filosoof en teoloog Søren Kierkegaard het gesê, "Life can only be understood backwards, but it must be lived forwards." So kom ons reflect vandag 'n bietjie. Oor die afgelope maande is hierdie coronapandemie wêreldwyd gereeld beskryf as 'n wêreldoorlog. 'n Paar maande gelede is die hele wêreld tot stilstand geruk en moes ons begin oorlog voer teen 'n mikroskopies klein vyand. Daar is al reeds wêreldwyd meer as 1.3 miljoen mense weens hierdie virus dood. Die Bybel sê ook dat ons in 'n oorlog is, 'n baie besonderse tipe oorlog. Ek lees vir jou Efesiërs 6 vers 12. Daar staan: "Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig." In hierdie laaste tyd was daar verseker 'n oorlog by baie van ons teen 'n paar goed en een van hierdie goed is vrees. Miskien vrees vir fisiese dood. Ons is kwesbaar en ons het gesien hoe vriende en familie en kollegas en vreemde mense op 'n skerm weens 'n pandemie sterf. In hierdie tyd was daar 'n finansiële vrees. Wanneer gaan ek my volgende salaris kry? Hoe lank gaan ek nog salaris kry? Gaan ek my besigheid weer aan die gang kry? Gaan ek werk kry? Daar is ook vrees in hierdie tyd vir emosionele dood. Vir 'n lang tyd is die gesinsdinamika die mekaar gekrap waar 'n klomp mense vir 'n lang tyd 24 ure 'n dag, 7 dae 'n week onder een dak was. Daar is die stres van werk van die huis af. Daar is tuisonderrig wat skielik moes deur ouers aangebied word. Daar is die feit dat daar soveel hooi op die vurk gelaai moes word. In hierdie tyd was daar natuurlik ook 'n stryd teen valse gemak. Jy weet dit, daardie yskas wat te naby is, die sosiale distansiering was net te naby. Die sogenaamde binge watching waar ons flieks en reekse kyk. En dan iets meer ernstig, miskien vir ons as disippels van Jesus, dat ons begin onderhandel het oor die Here se plan, sy missie vir ons lewens. Of dat ons begin onderhandel het oor die noodsaaklikheid
van kerk en van community, van samen zijn. In hierdie tyd is daar dan ook baie mense wat misschien gesê het, weet jy, ek stel nie belang daarin om een sogenaamde nieuwe normaal te vind nie. Ek wil bly waar ek is, ek wil nie dink oor die toekomst nie. So dis 'n oorlog. Hoe voer ons hierdie stryd? Jy sien, ons het 'n wapen. Hoe voer ons oorlog in hierdie stryd? Paulus skryf vir ons oor die wapens van ons stryd. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5 sê die volgende: Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval teen die kennis van God. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. So ons sien hier die waarheid dat Jesus Christus die dood oorwin het en dat hy die grootste oorwinnaar is, maar dat ek en jy ook vanuit hierdie plek van oorwinning leef. Paulus skryf op 'n ander plek dat Jesus Christus ons meer as oorwinnaars gemaak het. En daarom is dit so belangrik om te verstaan dat Jesus nie net 'n wapen het of 'n wapen ken nie, maar Jesus Christus, sy bloed, sy werk aan die kruis, sy opstanding is die wapen waarmee ek en jy stryd voer. Maar hoe doen ons dit? Prakties, wat doen ek en jy om stryd te voer? Hoe maak ons seker dat ons hierdie vyand oorwin? Al in die eerste plek sê Paulus vir ons dat ons elke gedagte gevange moet neem. Jy weet hoe dit werk. Daar sluip 'n gedagte in jou kop in. Dis 'n negatiewe gedagte. Maar jy dink by jouself, ag, ek is net 'n mens. Dis normaal om hierdie goed te dink. Maar as jy jou week kom kry, dan het hierdie gedagte kindertjies gekry. En hierdie kindertjies hardloop oral in jou kop rond en hulle veroorsaak chaos in jou lewe en later kan jy nie meer hierdie gedagtes van die werklikheid en van die waarheid onderskei nie. Is miskien gedagtes soos dat jy vir jouself begin gesê het, weet jy, ek dink ek is eenvoudig net gemaak om van die huis af te werk. Ek het alles wat ek nodig het by my, ek het wifi, ek het 'n yskas, ek het 'n laptop, ek het Mr. D. Miskien is jou gedagtes wat by jou begin rondhol het, dat jy useless geraak het. Dat jy by die huis so lui en so vet geword het. En so min geraak het om enige bydrae tot enigiets buite jou huis te lewer. En miskien sê jy, ag weet jy, dit gaan nooit verander nie. Dit is nou maar hoe ek vir altyd sal wees. Die gedagtes wat jy dalk toegelaat het om pos te vat, is dat jy sê, ag, ek werk nou al so lank van die huis af. Ek moet huis hou en ek moes vir die kinders skool gee. Ek het 'n gemors van dit gemaak. Ek is 'n loser. Ek is niks werd nie. Of miskien het jy in hierdie tyd jou verhouding met die Here afgeskeep. Meen, aan die begin was dit lekker om online kerk te kyk en dit was lekker om stemboodskappe te luister, maar later het jy net so siek geraak vir hierdie ou se gesig en vir sy stem en jy het net gesê, weet jy, ek is okay, ek gaan nie met die goed doen nie, en dit het daartoe gelei dat jy glad nie meer tyd in die woord of in gebed deurgebring het nie. En nou voel jy so ver van die Here af en jy sê, weet jy, ek sal nooit weer naby die Here voel nie. Dit sal net nie gebeur nie. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy die oorsprong van ons gedagtes sal identifiseer en sal onderskei. Wanneer ek en jy gedagtes gevange neem, moet ons kan onderskei of dit van 'n vyand kom en of dit van 'n vriend kom. Twee vyande wat ek en jy het, is natuurlik Satan. Die duivel is lief daarvoor om te lieg en te bedrieg. En hy sal vir ons sê, weet jy, as dit met jou sleg gaan, hou dit net in die donker. Moenie daaroor praat nie, moenie na iemand uitreik nie, niemand gee om nie. Hy sal probeer om jou te intimideer en hy sal vir jou allerhande stories vertel. Hy sal ook vir jou sê, weet jy wat, jou toekoms lyk bleek, jy kan maar liever los. Dan is daar 'n ander vyand en dis jouself. Jy sien, ek en jy kan so ongedissiplineerd raak in ons gedagtegang dat ons onsself letterlik siek kan dink. Maar dan is daar 'n positiewe bron van gedagtes en dis natuurlik God, dis sy woord. Dis die Heilige Gees wat kom en wat ons kom herinner aan wonderlike waarhede uit God se woord. Ons moet elke gedagte gevange neem. Hoe doen ons dit? En wat doen ons volgende? Wel, Paulus sê, ons neem elke van hierdie gedagtes en ons maak dit gehoorsaam aan Christus. En hier kan ons baie prakties raak. En ek wil hê jy moet dit ook doen. Gaan dink oor hierdie gedagtes, wanneer so 'n gedagte by jou opkom, 'n gedagte wat jy miskien al as waarheid begin glo het. Dis miskien dat jy sê, weet jy, ek is niks werd nie, of weet jy, niemand gee vir my om nie, of my toekoms lyk nie goed nie. Vat hierdie gedagtes wat jy as waarheid begin aanvaar het. En vat God se woord en die waarheid van sy woord en weeg hierdie twee teen mekaar op. En kyk dan wat is waarlik waarheid. Maar dan derdens is daar 'n belangrike ding wat jy moet doen, want dit help nie jy weet net hierdie goed nie. Jy moet tot aksie oorgaan.
Jy moet sê, ek kies dan nou, om dit wat in my kop opkom, wat ek weet nie van God kom nie, om dit een kant te gooi, om dit gevangen te neem en onderdanig gehoorsaam aan Jesus Christus te maak en om God sy waarheid vir myself te neem. Of ons nou in die middel van hierdie pandemie is en of ons nou al naby die einde is, wie weet, maar daar is sekere waarhede in Godse woord, ewige waarhede, ononderhandelbare waarhede, wat jy jou eie moet maak en wat jy oor jou leven moet bid en moet toepas. Een paar voorbeelde is bijvoorbeeld 2 Timoteus 1 vers 7. Wat Paulus vir Timoteus sê, onthou net dat die gees wat God jou gegee het, nie een gees is van vreesachtigheid, van lafhartigheid, nie, jy het een gees van krag en van liefde en van selfbeheersing. Die Engels sê, a sound mind. Paulus skryf ook in Romeine 12 vers 2, dat ons moet toelaat dat God ons gedagtes vernieuwe, dat ons nie gelijkvormig aan hierdie wereld moet word, en ons denken en ons doen en laten nie, maar dat ons die woord van God moet toelaat, om ons gedagtes te vernieuwe, om ons nie te maak, zodat ons God sy wil kan ken. In Filippense 4 vers 6 tot 9 sê Paulus, moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle begeertes aan God bekend. En dan sê hy, daar is een baie goeie en een baie wijse en praktiese manier hoe ek kan sorg dat ek die regte gedagtes het. Hy sê, dink aan die volgende goed, alles wat goed en mooi en reg en edel en prysenswaardig is. En hy waarborg ons dan, hy sê, as ons hierdie goed doen, dan sal nie net die vrede van God nie, maar die God van vrede by ons wees. Een laaste belangrike ding is dat ek en jy waardige krygers moet wees. Dit klink nou na een groot thema. Worthy warriors. Paulus skryf daarover in Filippense 1 vers 27 in die ou vertaling sê hy, alleenlik gedra julle waardig die evangelie van Christus, sodat of ek kom en ek sien julle dan wel en of ek afwesig is, ek van julle omstandighede kan hoor dat julle in een gees vaststaan, een van siel, saamstry vir die geloof van die evangelie. Paulus roep ons op daartoe, dat ons waardig sal wandel, ooreenkomstig die evangelie. Wat beteken dit? Dit beteken aan die een kant, dat ek nie op my eie sal leef nie, dat ek nie een kant geïsoleerd sal leef nie. Dit beteken, en ons gaan in die volgende weke meer daarover praat, maar dit beteken dat ek nabij, skouer aan skouer, met ander gelowiges die lewe sal leef. Dat ek nie dinge sal wegsteek, nie duister laat nie, maar dat ek een oop lewe sal lei, sodat ander in my lewe kan belê, maar ek ook ander mense kan sien. En tweedens beteken, hierdie wandel, hierdie lewenswyse, volgens die evangelie, beteken dat ek met Jesus Christus wandel. Dit het een baie praktiese implikasie, dit het een tydsimplikasie, dit het een geriefsimplikasie, dit beteken dat ek en jy, iewers in die dag, soggens of saans, of iewers in die middag, ons Bybel vat, en ons sit ons fone af, en ons vat een notaboek, en ons sit en ons kuier met die Here, ons hee een stilte tyd by God, en ons hoor wat hy vir ons sê, ons skryf dit neer, en ons besluit dat ons dit gaan toepas, dat ons tot aksie gaan oorgaan. Dit is precies wat ek jou wil vra om nou te doen. Misschien moet jy daar waar jy nou sit en hierna kyk, net gou pause druk, en vir jou pen en papier gryp, en baie praktisch hieroor wees. Misschien gaan dink, wat gedagtes is daar, wat ek toelaat in my lewe, wat gedagtes het op hol begin gaan met my, wat gedagtes het kleintjies gekry en begin om my lewe te reël, reg teenoorgesteld as dit wat die woord van God vir my leer. Gaan skryf dit neer. Skryf neer die leuns van Satan, wat jy begin glo het. Die goed wat nie van die Here af is nie. Gaan skryf neer die leuns en die goed waarvan jy jouself net al begin oortuig het, omdat jy nie jou gedagtes gevangen geneem het en aan Jesus Christus gehoorsaam gemaak het nie. Skryf dit neer. Wat is hierdie goed? Pen dit neer, sodat jy dit kan sien en deur dit kan bid, sodat jy dit selfs kan bely teenoor iemand. En dan die tweede ding, waarsonder jy nie kan nie, is om iemand na by jou te trek. Iemand wat vir jou lief is, lief genoeg om jou te aanvaar soos jy is en jou te bemoedig, maar ook lief genoeg vir jou om jou terecht te wys, wat jou verantwoordbaar kan hou, of jou kan sê, nee, hierdie waarheid in jou kop, hierdie ding waarmee jy besig is, hierdie patroon in jou lewe, is nie van God nie. Hierdie is van God af. Wil jy nie dit nou doen nie? Ek wil vir jou bid, en dan wil ek jou vra om dit praktisch te gaan doen. Here Jesus, ons loof en prys U vandag, dat U waarheid blywend is, dat het ewig is, dat het ononderhandelbaar is, dat die waarheid wat U in die woord oor ons spreek, onveranderbaar is. Dankie vandag, Here, dat soos wat ons hierdie reeks begin, restart,
dat ons kan sê, Here, ons wil gaan reflect, ons wil gaan nadink oor waar ons ons bevind. Die vrees wat ek in my lewe toegelaat het, die gemaksig wat ek in my lewe toegelaat het, die feit dat ek miskien gaan stagneer en gaan vassit het. Here, ek wil dit aan U opdra. Ek dink aan elke persoon wat nou hierna luister, elke persoon wat pen en papier vat en neerskryf, die gedagtes wat hulle moet onderskei en gevangen neem en gehoorsaam maak aan Jesus Christus. Ek bid Heilige Gees vir U genade oor elkeen. Die wete dat daar geen veroordeling in U is nie, Jesus, maar dat daar oorvloed en genade in U is. En dan bid ek dat elkeen sal seker maak dat hy of sy iemand nabij hulle trek, iemand wat hulle kan ondersteun en dra, iemand wat hulle verantwoordbaar kan hou wat vir hulle lief is. Here Jesus, dankie dat U dit doen. Ons loof U daarvoor. Amen. I am weary from the waves crashing over every day. God of mercy, please come rescue me. I am longing for your voice, your gentle whisper in the noise. Father, tell me everything's all right. Your power, your presence breaks strong us, King of every way you speak. Mountains move, I believe it will be big too. Defender of my heart, yeah.
mountains move. I believe there will be breakthrough. Ons het aan die einde van ons diens saamgekom en ek wil 'n paar van ons familienuus oomblikke met jou deel. Op die 28ste November het ons 'n spesiale geleentheid vir ons seniors van die gemeente om saam te kom om die jaar af te sluit. Ons gaan lekker saam eet, ons gaan lekker saam kuier. As jy wil deel wees daarvan, registreer asseblief op die linkie onder. En dan manne, baie belangrik, die 20ste November gaan ons 6:00 die oggend op 'n Vrydag saam ontbyt eet. Ons gaan luister na 'n kragtige getuienis wat die Here in iemand se lewe gedoen het en ons gaan as manne saam kuier. As jy wil deel wees en deel wees van ons ontbyt en saam eet, asseblief registreer op die link hieronder. En dan as jy na vandag se diens voel, jy wil graag deel word van die Doxa Deo familie, 'n vennoot word van Doxa Deo, wil ek jou aanmoedig om deel van ons starting point proses te wees, waar ons jou deur 'n proses wil vat om geïntegreer te word in ons gemeente. So jy kan op die linkie onder klik wat sê starting point en ons sal jou kontak. Ons hoop jy het 'n fantastiese week en mag die Here jou seën.